Here, ons sê vir U baie dankie vir die liefde en die genade wat U so onvoorwaardelik op ons lewens uitstort. Ek bid dat U hierdie byeenkoms sal seën vanaand en dat U ook vir ons wys wat dit is in die woord wat ons moet sien en moet leer en kennis van dra. Ek loof U daarvoor. Amen. Nou, ons is vanaand by die gemeente van Sardes. Wat 'n interessante storie is dit nou nie. En ek dink regtig waar as 'n mens nou deur die ensiklopedies gaan blaai, jy gaan kyk na die argeologiese bronne wat saamgestel is, die geskiedenis wat geskryf is, die inligting wat versamel is, oor elke versie van die Bybel, is dit ongelooflik om so 'n bietjie terug te gaan in die geskiedenis en te kyk waaroor gaan die storie, en dan beter begrip te hê vir wat die Nuwe Testament en veral Johannes nou by monde van die engel Jesus wat aan hom verskyn het, vir ons wil sê. So dit help 'n bietjie om te kyk na die gemeente of na die dorpie, te weet wat daar aangegaan het, en ek dink aan die einde van die dag maak dit net vir ons die hele gedagte oop rondom die woord van die Here. En ons leef in baie interessante tye. Ek vir julle sê Sondag, ek is besig om te werk nou aan navorsing vir my boodskap vir Sondag, wat ek dink julle ook baie interessant sal vind. Nou ja, Sardes. Nou Sardes is 'n dorp wat baie dinge oorleef het. 2 geheime invalle, kan ek nou maar sê, mense wat, ek gaan 'n bietjie later daaroor praat, en hierdie dorpe is ingeval vir 2 redes, omdat die wagte hulle pligte versuim het. Die ouens wat met wag staan, het dalk geslaap, hulle was traag, hulle was op hulle gemak, hulle was so rustig, en hulle is 2 keer ontkant gevang, en hierdie dorp is omtrent vernietig, met die tempels en alles wat afgebreek en afgebrand is, en dis meer. So ek gaan nou 'n bietjie verder daaroor praat, maar ek wil hê jy moet kennis neem van die feit dat die dorp aangeval is, en die rede vir hulle aanval, die rede vir die verwoesting van hierdie dorpie 2 keer, was as gevolg van die feit dat die wagte wat aangestel is om die dorp te beskerm, nie hulle werk gedoen het nie. En dis baie belangrik. Ek dink, ek sal amper gesê dat hierdie is die kruks van hierdie saak met Sardes. Hulle was aan die slaap gewees, kan 'n mens nou sê. As jy vandag die dorpie gaan besoek, gaan jy sien daar's baie indrukwekkende oorblyfsels vanuit die Romeinse tydperk wat nou nog in Sardes te sien is, en jy kan so 'n bietjie daarna gaan kyk. Nou, baie van hierdie goed het ook in 'n tragiese aardbewing, as ek reg kan onthou, in 17 na Christus was daar 'n geweldige aardbewing, wat baie van die oorspronklike geboue en tempels en pilare en dinge tot 'n groot mate vernietig het. Maar die meeste van die goed is ten minste nog sigbaar vandag in hierdie dorp. Ek gaan nou vir jou sê waar dit geleë is. Nou die keiser, dis nou keiser Tiberius. Ekskuus tog. Nou keiser Tiberius, na hierdie aanvalle van die dorp, het hy 'n baie slinkse plan gehad. En hy het gekom en hy het die, kom ons noem dit nou die instandhouding of die opbou en die herstel van hierdie dorpie, het hy geborg. En hy het dit gedoen vir een slinkse rede, en dit is om roem op homself te kan plaas. Dit was sy idee gewees. So hier in Johannes se tyd het die stedelike infrastruktuur het nou teaters bevat. Daar was 'n stadion self, daar was 'n stadion gewees. Daar was 'n marmerpad in die dorp gewees. Verskeie tempels, en julle sal nou onthou dat as ons terugkyk na al die ander gemeentes, dan sal julle onthou dat in al hierdie gemeentes, of aan al hierdie dorpe, was daar 'n groot hoeveelheid verskillende heidense tempels, wat verskillende gode en dies meer aanbid het.
Nou, een van hulle hierso was Artemis. Ons het nou al baie gepraat oor die Artemis tempel. Omdat die Artemis tempel so versprei was in die omgewing, was hier natuurlik by Sardes ook enetjie van hulle gewees. Maar daar is ook in die dorpie en selfs in die argeologiese stukke wat nou nog die oorblyfsels van die aanvanklike Sardes, is daar ook Joodse inskripsies wat vandag nog gevind kan word, wat talle verwysings vervat van Josefus. Nou, julle sal onthou, ons het gepraat van Josefus, as ek reg kan onthou, is hy die ou wat baie wreed doodgemartel is, en op so 'n manier eintlik een van die bekende martelare geraak het van sy tyd. Nou om julle net weer so 'n bietjie terug te vat hier na ons kaart toe, waar is hierdie gemeente? Nou julle sal nou kyk, in hierdie gedeelte hier, laat ek net gou kom ons kyk net sommer so na die kaart, dan sal julle sien daar by nommer 5 is Sardes, en Sardes, die kolletjies daar so op die bord, julle sal kyk, daar's 3 aan die linkerkant, 4 aan die regterkant, die tweede een van bo af is Sardes, die dooie kerk is sy naam. Interessant dat die ou wat hierdie kaart opgestel het, vir elke kerk eintlik sy betekenis al vergee het. As jy kyk na die kerk van Efese, die liefdelose kerk, Smyrna was die vervolgde kerk, Pergamum was die compromising, die kerk wat kompromie aangegaan het met al die afgode, julle sal dit onthou. Ons het gekyk na Thyatira, verlede week die korrupte kerk, en nou kyk ons na die dooie kerk. En wat 'n naam om nie vir 'n plek te gee nie. Nou hier het ek weer eens 'n bietjie nader, julle sal sien Thyatira, net onder hom, daar lê Sardes, en wat staan daar? You have a reputation of being alive, but you are dead. Dis die beskrywing wat hierdie ouens vir die dorpie gee. Nou hierso is 'n paar fotos, soos ons gewoonte, daar so is 'n beeld van die dooie kerk van Sardes, en ek is nie seker of dit hierdie spesifieke gebou was nie, maar ek het 'n paar fotos opgespoor met 'n titel, en dan is hierdie spesifieke gebou is in daardie foto, en daar staan die dooie kerk van Sardes. Miskien is hierdie dalk nou nie noodwendig die kerk gebou nie. Ek weet nie of hulle daai tyd fisiese geboue soos hierdie gehad het nie, ek is nie seker nie, maar nietemin, dit is 'n blykbare baie betekenisvolle gebou, hierdie spesifieke gebou. Nou as ek net so 'n bietjie agtergrond kan gee rondom Sardes, sy ligging en sy geskiedenis, die dorpie Sardes is waar ons nou vandag die dorp Sart sal kry, S-A-R-T, Sart, in Turkye. En julle weet mos nou al waar is Turkye, ek het vir julle gewys op die kaart, en hy is nou in Turkye, die moderne Turkye, die dorpie Sart, en dit was aanvanklik 'n baie glorieryke stad gewees, hoofstad in Libië, in daardie antieke tydperke, en hy was bekend gewees vir sy rykdom en dis meer. Maar hierdie dorp, en baie interessant, het later deel geraak van die Persiese ryk, en ons weet nou, as julle sal onthou van Sondag se boodskap, die Persiese ryk is wat vandag bekend staan as Iran. So hierdie dorpie het dan nou deel geword eintlik van die Persiese ryk, wat ons nou weet eintlik maar Iran is, né? So dit was onder die Romeinse heerskappy, dit het onder Romeinse heerskappy gekom, en die dorp is bekend vir sy rykdom en sy selftevredenheid. En dis 'n belangrike ding om van kennis te neem. Hulle is so selftevrede met hulle self. Nou die stad se indrukwekkende ligging is iets waarvan ons definitief moet kennis neem. Ek gaan nou vir julle 'n fotootjie wys waarom dit so is. Want dit was so op 'n plek gevestig wat die gevoel geskep het van ons is onoorwinbaar, ons is ondeurdringbaar, ons is, daar was hierdie gevoel van untouched, you cannot touch me. Ek is geleë op 'n plek waar dit baie moeilik is om by my uit te kom.
Ek is geleë op 'n plek waar ek veilig voel en ek voel gemaklik. En dit raak die kern van die boodskap wat hier aan hierdie kerk van Sardes gegee word, wat ek nou vir julle sal wys. So hulle het basies geleun op die gevoel van, kom ons noem dit dan nou, die gevoel was geskep dat ons is veilig. En as gevolg van hierdie gevoel van tevredenheid, of kom ons noem dit 'n oorselfvertroue wat hulle gehad het, was hulle 2 keer met verrassingsaanvalle aangeval. En die eerste keer was hulle aangeval deur Cyrus die tweede, en dit was in 547 voor Christus, en die tweede keer was deur Antiochus die derde in 214 voor Christus. Die rede hoekom hulle aangeval was, soos wat ek vir julle nou verduidelik het, was omdat die wagte wat aangestel is oor die stad nie hulle werk gedoen het nie, en die wagte het slap geraak, en hulle het hierdie geheimsinnige of hierdie sluipaanvalle op die dorp het hulle nie eers sien kom nie. En hierdie historiese agtergrond vorm dan nou die simboliese raamwerk vir die geestelike waarskuwings wat hierdie teks nou uitbeeld. Nou as jy nou daar bly, dan of jy in daai tyd daar gebly het, sal jy baie goed verstaan waar die simboliese geestelike betekenis vandaan kom, wat ek nou vir jou gaan lees, en wanneer ek hierdie teks vir jou lees, gaan jy onmiddellik, die geestelike simboliese betekenis gaan jy uitbring by die geskiedkundige gebeurtenis in hierdie dorpie. Nou ek het hier vir jou nog 'n foto of 2 ingesit van die oorblyfsels. Julle sal sien omring met lekker hoë berge. Hierso is nou nog van die goed wat nog bly staan het. En dan het ek nou 'n interessante foto ook gekry van hierdie muur wat gebou is so bo op 'n berg. Met ander woorde, daar's 'n duidelike, dit was 'n baie gunstige posisie om in te wees, want van daar af kon jy natuurlik jou vyande sien kom, en daar was hierdie gemaklikheid dat niemand ons enige skade kan aandoen nie, en as gevolg van die feit dat hulle so gemaklik geraak het, is hulle 2 keer met verrassingsaanvalle oorweldig en die stad omtrent vernietig. Daar is nog 'n paar interessante oorblyfsels. Nou ek wil hê jy moet miskien dalk nou kyk na hierdie ongelooflike strukture wat vandag nog daar staan. En vir jouself dink dat in daai tyd was daar nie 'n PPC sementfabriek nie. Ons praat nou hier van 500 jaar voor Christus. Ons praat hier van min of meer 2.500 jaar terug. Kyk na die ongelooflike argitektuur wat hierdie mense in daardie tyd al gehad het. 'n Baie ryk en invloedryke stad, ongelooflike dinge wat hulle gedoen het, is eintlik net verbasend om daarna te kyk en te dink dat vir al hierdie jare, vir 2.500 jaar, daar staan die dinge wat hierdie mense gebou het, sonder hyskrane, sonder 'n PPC sementfabriek en al die dinge, en daar staan hierdie goed nog al die jare gebou. Staan dit nog daar. Kom ons kyk 'n bietjie wat sê die Bybel. Openbaring 3 vers 1. Nou wat ek gaan doen, ek gaan miskien dalk net alles lees, en dan kom ons weer terug net om 'n konteks te kry. Kom ons lees dit gou saam. Die Jesus sê aan Johannes, sê vir hom die volgende: skryf aan die voorganger van die gemeente in Sardes. So sê hy wat die 7 geeste van God en die 7 sterre vashou. Ek ken jou handel en wandel. Ek weet ook dat jy daarvoor bekend is dat jy lewe, maar jy is dood. Word wakker en herstel wat nog oor is, wat op die drempel van die dood is. Jou optrede vind ek nie gepas in die teenwoordigheid van my God nie. Probeer onthou hoe jy dit ontvang en gehoor het. Gehoorsaam dit en kom tot inkeer. As jy nie wakker word nie, sal ek skielik op jou afkom soos 'n dief, en jy
sal nie weet presies wanneer ek op jou afkom nie. Maar, jy het tog 'n klompie persone in Sardes, wat nie hulle klere vuil gemaak het nie. Dit is hulle, wat vir altyd saam met my in wit klere sal leef, omdat hulle dit werd is. Die een wat aanhou oorwin, sal net so met wit klere aangetrek word, en ek sal sy naam nooit uit die boekrol van die lewe vee nie, maar voor my Vader en sy engele getuig, dat hy van my mense is. Elkeen wat kan hoor, moet luister wat die Gees aan die gemeente sê. 'n teksvers wat ons eintlik al menigte male al geluister het. Nou wanneer ons nou kyk na die eerste vers, skryf aan die voorganger van die gemeente in Sardes, so sê hy wat die 7 geeste van God en die 7 sterre vashou. Nou daar's verskeie aantekeninge, julle sal onthou, daar in hoofstuk 1 vers 4 en 6 in daai gedeelte het ons al gepraat oor die 7 geeste, en ons kan miskien dalk ook byvoeg dat 'n mens kan dalk hier dit in verhouding bring met die 7 gemeentes, want hy sê ook die 7 sterre vashou, en wat ook hierdie gemeentes dan nou verteenwoordig. Nou dis 'n baie beeldryke beskrywing van die een Heilige Gees, wat 'n opdrag rig aan elke een van hierdie 7 gemeentes. Dis een God, dis een Heilige Gees, en hy rig dan 'n opdrag aan elke een van hierdie 7 gemeentes, volgens Openbaring 2 vers 7, 2 vers 11 en 2 vers 17. Nou die Bybel sê vir ons hierso dat hy sal ook verskyn as die lam se 7 oë, waarvan ons later gaan leer, wat oor die hele aarde uitgestuur is, wanneer ons kom by Openbaring 5 vers 6. Dan gaan ons bietjie meer leer oor die 7 oë, en wat nou hierdie konsep van die 7 gemeente, kan ons eintlik maar sê, hierdie konsep dan nou vat, en dit impliseer vir die res van die wêreld, kan 'n mens dalk so 'n gevolgtrekking maak. So Jesus ken hierdie gemeente se werklike toestand, en hierdie gemeentes in Sardes se toestand is gelyk aan die dood. Nie net sy reputasie as 'n dorp en 'n kerk wat hulle is lewendig, maar hulle is eintlik dood. Dit is wat hy eintlik vir hulle wil sê hierso. En dan sien ons ook dat Jesus hou die 7 sterre, hou hy vas, wat die gemeentes se ware identiteit aan die einde van die dag dan nou uitbeeld. As ons kyk na die volgende vers 2, word wakker en herstel wat nog oor is, wat op die drempel van die dood is, jou optrede vind ek nie gepas in die teenwoordigheid van my God nie. Nou hierdie brief is deur die Here bedoel as 'n dringende geestelike opdrag, 'n oproep. As die gemeente in Sardes nie vinnig verandering aanbring nie, dan as hulle nie nou werk en herstel wat geestelik nog herstel kan word nie, dan sê hy sal hulle sterf, omdat hulle nie volgehou het in die dade wat God eer nie. Hulle het allerhande ander dinge gedoen, en ek wil hê jy moet die simboliese betekenis raak sien van 'n stad met wagte op die mure. Hulle is perfek geleë, hulle is in 'n posisie om alle vyande af te weer, maar omdat hulle aan die slaap is, omdat hulle dood is, het die vyand 2 keer gekom en hulle totaal en al vernietig. Nou sê Jesus vir die kerk, hy sê vir die kerk, hy sê julle is baie goed geleë, julle is in 'n perfekte posisie, maar julle is morsdood aan die slaap. Julle sien nie die vyand kom nie. Julle maak julle nie self betyds gereed nie.
Hy kom soos 'n dief in die nag. En dan kan ons daai selfde konsep deurvat na die koms van Jesus toe, wat sê dat die Here kom soos 'n dief in die nag. Hy sal kom op 'n tyd wat die mense dit nie verwag het nie. En dan kan ons die konsep van die Sardes, hierdie gemeente, kan ons deurtrek na die bruidsmeisies toe, die maagde, die wat hulle gereed gemaak het en die wat hulle self nie gereed gemaak het nie. En ek kon nie help om te dink aan die verhaal, en ek praat onder korreksie, ek dink het staan in Jesegiel 33. Dis iewers in daar in Jesegiel 33, 34. Waar Jesegiel geprofeteer het oor die wagte op die mure. En Jesegiel sê, hy sê wanneer die wagte nie die volk waarsku wanneer die vyand aangestorm kom nie, en die vyand verwoes en maak die inwoners van die dorp dood, dan sal ek die bloed van die inwoners sal ek van die hande van die wagte eis. Hy sê, maar wanneer die wagte sien die aanval word geloods, en hulle waarsku die inwoners van die dorp, maar die inwoners luister nie vir hulle nie, sal ek die bloed van die wat sterf nie van die wagte se hande eis nie. Ons kan hierdie selfde idee kan ons nou terugbring na my en jou toe. En miskien kan ek vir jou vra dat ek en jy wat in 'n posisie is om te sien wat besig is om te gebeur in die wêreld, wat op hoogte is van wat God van ons verwag, wat die boodskap van hoop en vryheid en vrede en vergifnis het, dat wanneer ons nie gaan en die heidene of die mense wat nog nie tot bekering gekom het, wanneer ons hulle nie waarsku nie, en daardie mense se lewens sterf en hulle verloor hulle lewe, ewige lewe, dan word hulle dood van ons geëis. Dis die idee wat 'n mens hier kry. Daarom, ek het vanoggend vir Wilma gesê, ek gaan Sondag ook 'n bietjie daaroor praat, en dit is dat God word nie beïndruk deur hoeveel jy vir hom doen nie. Dis 'n stelling om te maak. God wil hê jy moet gehoorsaam wees en doen wat hy wil hê jy moet doen. Jy kan besig wees met dinge van die Here wat nie God se wil is vir jou nie. Jy kan besig wees met allerlei dinge, maar nie doen wat God van jou verwag het nie. Wat hy nie vir jou gesê het om te doen nie. Dit die taak wat hy vir jou opgelê het. En dit is die boodskap wat hy aan Sardes gee, is hy gee aan Sardes die boodskap en hy sê vir hulle, hy sê ek stel jou as 'n wag aan, maar omdat jy so selfversekerd was, so vol van jouself, het jy die vyand nie sien kom, wat die stad kom inneem en verwoes nie. So hierdie brief is deur die Here bedoel as 'n dringende geestelike waarskuwing vir die kerk. As die gemeente in Sardes nie hierdie posisie verander nie, dan sal hulle sterf, en hulle sterf omdat hulle nie gedoen het wat God van hulle verwag het nie. Openbaring 3 vers 3 lees, probeer onthou hoe jy dit ontvang het en gehoor het, gehoorsaam dit en kom tot inkeer. As jy nie wakker word nie, kerk, sal ek sekerlik op jou afkom soos 'n dief, en jy sal nie weet presies wanneer ek op jou afkom nie. Net soos wat dit gebeur het met hierdie dorp. Die wagte was so selfverseker dat hulle het nie die vyand sien kom nie. Dit was 'n sluipaanval. Die Bybel sê die vyand loop rond soos 'n brullende leeu op soek na iemand om te verslind. 'n Leeu bekruip sy prooi op so 'n manier dat die prooi nie notisie neem van die nabyheid van die leeu nie. En dan op 'n oomblik wanneer die prooi dit nie verwag nie, dan spring die leeu uit en hy verskeur sy prooi. Die waarskuwing wat Christus aan ons as kerk bring, is 'n waarskuwing waar hy sê, wees waaksaam, wees bewus
van die leeu wat op jou wil afstorm en jou verskeer. Wees bewus van 'n vyand wat jou wil aanval, maar daar's iets waarvoor jy meer bewus moet wees, en dit is dat Jesus kom. En hy kom soos 'n dief, wanneer jy dit nie verwag nie. Jy weet nie wanneer daardie oomblik sal aanbreek nie. Jesus sê vir hierdie gemeente van Sardes, julle verkeer in 'n geestelike koma. Julle is omtrent naby die dood, maar julle is nog nie buite Christus se bereik nie. Word wakker. Dis die boodskap. En hulle moet begin bykom, en dan moet hulle begin verander wat hulle moet verander voor hulle sterf. Die Here wil hê hulle moet terugdink aan die 2 gebeurtenisse waar die wagte geslaap het in die stad op so 'n manier oorval het. Die Here wil hê hulle moet heiligheid nastreef en hulle moet tot inkeer kom, want soos wat hierdie beeldspraak sê, hy kom soos 'n dief, en dis 'n beeldspraak wat ons reg deur die Nuwe Testament sien. Ons sien dit in Lukas 12 vers 39 tot 40, 1 Tessalonisense 5 vers 2 tot 4, 2 Petrus 3 vers 10, Openbaring 16 vers 15 en verskeie ander plekke sien ons dat hy kom soos 'n dief in die nag. Jy weet, hierdie beeld kan 'n mens nie oorbeklemtoon nie, want die mense is so besig met allerhande dinge en praatjies en planne. En dan, net so, dan kom die Here op die wolke van die hemel of die fondamente van die aarde skud. En die aarde breek oop, die golwe van die see oorweldig ons en al hierdie dinge. Die Bybel sê dit sal 'n oomblik wees waar mense sal beswyk van vrees wanneer hulle hierdie dinge sal sien. Die sterre het ons gesien sal op die aarde val. Die son sal sy lig verloor. Die maan sal bloedrooi word. Hoe sê hy in die vorige gedeelte, die son word swart soos 'n harige sak. Die maan bloedrooi, die sterre val, wanneer daardie oomblik aanbreek. 'n geweldige oomblik. En dan sê hy vir ons, word wakker, word wakker. Word wakker. Nou goed, die wederkoms van Jesus, soos wat ek nou vir jou vertel het, is iets wat kom, en dit gaan gebeur wanneer almal nog so besig is met hulle dinge. Want jy weet wat, hulle misinterpreteer die waarskuwingstekens wat die Here vir ons gee. Die tekens is daar. En die Bybel het ons reeds voorberei en vir ons gesê, hierdie is die tekens waarna julle moet kyk. Hierdie is die waarskuwingstekens langs die pad. Hier's die stopstrate, die toegeetekens. Hierdie is die dinge wat julle moet sien op die pad. En wanneer julle hierdie dinge sien, moet julle weet, die einde is naby. Wees bewus daarvan. Nou goed, kom ons kyk na hierdie volgende vers. Maar jy het nog 'n klompie persone in Sardes wat nie hulle klere vuil gemaak het nie. Met ander woorde, hierdie mense het nog steeds, hulle het hulle nie besoedel met allerhande dinge nie. En dit is hulle wat vir altyd saam met my in wit klere sal leef, omdat hulle dit werd is. Daar's nog steeds die mense wat beloon sal word, geklee in wit. 'n beskrywing van die verlossing en van reinheid van die geredde mense. En daar's verskeie teksverse in die Bybel, Openbaring 3 vers 18, 6 vers 11, 7 vers 9, Openbaring 13 en 14 en nog 'n klomp ander beskryf die gelowiges in hierdie geklee met wit klere. Openbaring 3 vers 5. Die een wat aanhou oorwin, sal net so met wit klere aangetrek word. Ek sal sy naam nooit uit die boekrol van die lewe uitvee nie, maar voor my Vader en sy engele getuig dat hy van my mense is. Wat vir my interessant is van hierdie gedeelte spesifiek, is dat jou naam nie hier in die boek geskryf word nie.
maar uitgevee word. Dis asof daar 'n tyd was wat die Here jou en my naam neergeskryf het. Maar wanneer jy jou gedra soos die gemeente van Sardes, dan loop jy die kans dat jou naam uit die boek van die lewe uitgewis word. En 'n groot waarskuwing dalk vir my en vir jou op. So daar's hoop op herlewing, wees waaksaam, wees 'n onbesmette disipel, en dan word jy geklee met hierdie onbevlekte klere, wat simboliseer dat jy volgehoue gehoorsaamheid en moedig in jou geloof gebly het. En Christus beloof aan hierdie mense wat so getrou bly, beloof hy oorwinning en gemeenskap met homself. En sê hy, julle sal saam met my wandel in daai wit klere wat heiligheid en reinheid aan die einde van die dag uitbeeld. Hulle naam is verseker in sy boek, in die boek van die lewe. Jy kan gaan lees ook in Openbaring 20 vers 15, waar hy praat van die boek van die lewe en die name wat daarin geskryf. En dan kom die Vader, die Seun, wat hy sê, maar voor my Vader en sy engele getuig dat hy van my is. Kan jy jou indink dat ek en jy van Christus getuig in ons tydperk hier op die aarde, maar wanneer hy gekom het en hy ons kom haal het en ons het daardie verhouding met hom, wanneer die bruid gekom het en ons ingenooi het om met hom 'n bruiloft te gaan vier, dan sê die woord van die Here vir ons, dan sal die Seun, dan sal hy sê, en ek sal jou naam nooit uit die boekrol van die lewe uitvind nie, maar voor my Vader en sy engele getuig dat hy van my mens is. Jy getuig van Christus hier, dan kom die tyd wat hy van jou getuig voor die Vader. Wat 'n wonderlike gedagte is dit nie. Goed, boekrol van die lewe. Ons is goddelik geregistreer in die naam van Christus. En dit was 'n register. As jy nou kyk na die dorpie self hier, ons gaan gou terug na die geskiedenis toe. Daar was 'n fisiese boekrol van lewe in die dorp. En dit was 'n register van alle burgers in die gemeenskap. En dit word nou ook hier vergelyk met God se koninkryk. Want jy sien, as jy nou in die dorp gebly het en jou boek word nou uitgevee uit daai register uit, dan beteken dit jy bly nie meer daar nie. En dit is wat Jesus ook vir ons sê. So hy gebruik hierdie hele dorp en hy gebruik alles wat daar gebeur as 'n geestelike metafoor en 'n boodskap vir die kerk. En julle kan, ek dink nie dit is moeilik om te sien wat se parallelle daar getrek kan word met die kerk van vandag nie. Mense, ek sê dit van hierdie kansel af oor en oor en oor. Maar jy moet reg wees. Ons moet reg wees. Ons kan nie sit en slaap in hierdie kerk verder nie. Jy moet betekenisvol betrokke raak. Jy moet jou self beskikbaar stel om te doen wat God wil hê jy moet doen. En dan moet jy versigtig wees om nie soos met hierdie gemeente in 'n gemaksone te verval waar jy nie die vyand sien kom nie. Maar nog erger, waar jy nie die koning van die konings sien kom nie. Ek dink dit sal die grootste ontwaking wees. Dit sal die moeder van alle ontwakings wees. Wanneer Jesus Christus kom en die wederkoms van Jesus vind plaas en ons kerkmense word aan die slaap gevind, soos die gemeente van Sardes. Wat 'n tragedie. Johannes sluit hierdie gedeelte af met hierdie selfde woorde wat ons keer op keer al gehoor het. Elkeen wat kan hoor, moet luister wat die Gees aan die gemeente sê. En ek voel in my hart, hy sê dit vir ons net so hard soos wat hy dit gesê het vir die gemeente van Sardes.
elkeen wat hoor, moet luister na wat die Gees van die Here sê. En ek sluit daarmee af. Sardes, kyk hierdie pragtige werk wat hier gedoen is. Ongelooflik dat dit lyk amper soos 'n tipe altaar hierdie, ek weet nie of dit 'n pilaar was, dit lyk soos een van daai hoë pilare wat daar aan die agterkant staan wat so 'n tipe kop gehad het en die pilaar is verwoes in die aardbewing wat daar was hier in 17 na Christus. Miskien dalk in die oorlog en dit is die oorblyfsels wat vandag nog gesien kan word in daardie dorpie. En as jy in die agterkant van die pilare sien, dan sien jy dat die berge, die hoë berge en van die mure wat gebou is op hierdie berge, wat vir hulle daai valse gemoedsrus gegee het. Ons moenie gevang word met die spreekwoordelike broek op die knie, wanneer ons in 'n gemaksone kom en nie sien wat besig is om te gebeur nie. Ek wil vir julle sê dat ons kan nie hier weggaan en sê dat ons het nie geweet nie. Ons het dit geweet. Ek het geleer dat in die arbeidsmagwerk is daar 3 dinge wat jy altyd vir 'n werknemer moet sê. Want wanneer jy hom dissiplinêr moet aankla, moet jy 3 goed bewys. Die eerste is jy moet bewys daar was 'n reël. Die tweede ding is jy moet bewys dat hierdie ou bewus was van daardie reël. En die derde ding is jy moet bewys dat hy daardie reël gebreek het. As jy daai 3 goed kan bewys, het jy 'n saak teen hom. Ek en jy weet, ons is bewus van die woord. Ons het tot bekering gekom. Ons het ons onderwerp aan God se woord. Moenie dat jy gevang word om ongehoorsaam te wees. Want wanneer Jesus kom, dan kan ek en jy nie sê, maar ons het nie geweet nie. Ons is deeglik bewus van wat Jesus van ons verwag. En weet jy wat is so wonderlik is daardie gedeelte, waar Jesus sê, jy het nog 'n kans, jy het nog 'n geleentheid. Die Gees van die Here is met ons. Die Gees wat ons oortuig van die waarheid. Die Gees wat ons lei in die lig. Die Gees van God wat vir jou sê, hier is die pad, wandel volgens dit, en moenie links of regs daarvan af dwaal nie. Daardie Gees van God is met ons, om ons te help, om nie in dieselfde slaggat te trap, as wat die gemeente van Sardes in getrap het nie. Maar dat ons nigter sal wees soos 'n duif. Nigter op die triks van die duiwel, en om een voor sal wees. Hoekom? Want ons het die Gees van God wat ons ook help met onderskeiding. En dit is die belofte wat die Here vir ons as kerk, Nuwe Testamentiese kerk, gevul met die Heilige Gees, 'n belofte wat hy vir ons gegee het. So ons kan nie gevrek wees nie, ons moet lewe weerspieël. En ek sê vir julle baie dankie dat julle gekom het vanaand, die koue en die wind en die reën aangedurf het, om vanaand hierdie woordskool te kom bywoon. Mag die Here julle ryklik seën daarvoor. Kom ons sit net so, dan bid ons saam. Ek sê vir u dankie Here vir die woord. Dankie dat ons kan leer uit die lesse wat hierin vervat is, en dat ons ook onsself sal gereed maak vir u koms. Ek bid dat ons nie soos die wagte van Sardes rustig en gemaklik sal word nie, maar dat ons oë en ons ore oop sal wees vir die tekens van die tyd waarin ons lewe, en gereed sal wees vir u koms wat vinnig nader kom. Ek bid dit in die naam van Jesus. Amen.